Mariekie wat voor ons so mooi geleid het en jylle span, dat is so prachtige salving van die Heilige Gees in die kerk vanmorgen, dat die mens amper voel, dit moet nie preek nie, maar die prediking dra weer een salving van sy eie, so die Heere praat met ons op verskillende maniere, hy praat met ons op verskillende maniere. Nou ja, ons is vanochtend steeds bezig met ons reeks boodskappe oor die vrug van die geest, amper hoor ek iemand sê die tabernakel, en sê, wacht een beetje, wat er kerk jy bygewoon in die afgelopen paar weke? Ons is nog bezig met die vrug van die geest, en Paulus sê in Galasiërs 5 vers 22, jy kan die Bybel neem en saam met die blaai daar naartoe, en ons is bezig om te kyk hoe lyk die lewe van een Christen. Nee, as ons wil weet hoe Jesus gelyk, wie is God geopenbaar, Galasiërs 5 vers 22, die vrug van die geest. En hoe meer ons wandel in die geest, en ons verhouding met die Here groei, hoe meer begin hierdie eigenskappe van Galasiërs 5 vers 22 ook al hoe meer in ons levens tevoorskyn kom. Die vrug van die geest, vers 22 sê Paulus, is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, wat ook geduld is, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En Paulus sê, teen sulke dinge is die wet nie. Teen sulke dinge is die wet nie. Goed, nou vanochtend gesels ek met jou oor die vierde deeg van hierdie vrug van die geest, en dit is geduld, lankmoedigheid, verdraagsaamheid. En ek dink, julle sal met my saamstem vanmorgen, ek dink as daar een arena is of area is waarin ons allemaal kan groei en ontwikkel, dan is dit ongetwijfeld in die area van geduld. En ek hoor geen amens nie, so allemaal lyk het vir my, het om onder die knie. Nou, dit is so, dat jy kan tot een klein babiekie wat net gebore is, pasgebore babiekie, klein kindjie kan jy dophou. En dit gaan vir jou vinnig duidelik word, dat het wel amper my voorkom of ons ongeduldig gebore is. En die ouers, julle wat nou weet wat klein kindertjies het, julle sal weet, dit is waar die woord tantrum vandaan kom, nee. As die kleintjie saam met die dorp toe gaan, en die loop af by die sweetierak of die speelgoedrak, en hulle wil dit hee, en hulle wil dit nou hee, en hulle kan het nie kry nie, dan kom die ongeduld, kom dit sommer baie duidelik na vore, en baie kinders het ook van hulle grootste loesings in die rakke van Pick n Pay of Checkers gekry. Nou maar, dis een menslike probleem wil het vir my voorkom, natuurlijk vloei dit voort uit daar die erfsmet van Adam, van die oorblijfsel van die sonnige natuur, wat maar in die mens is. En ons leef ook in een samenleving waar alles verskriklik resultaat gedrewe is, en alles gaan oor een kits lewe, nee. En ons hou nie daarvan om te wacht, ons hou nie daarvan as mense ons spoed breek, of ons doelwitte frustreer, en dan raak ons ongeduldig, en dan raak ons lelik, en dit is wanneer allerhande lelike en gemeene dade ook begin na vore tree. Terecht het iemand gesê, en ek dink dis seker die beste definisie van geduld is liefde onder druk. Geduld is liefde onder druk. Die Engelse woord beskryf het mooi, die woord is long suffering, en of long-tempered, and to be long-suffering is the ability to restrain oneself when one is stirred to anger. Nou, as jy geduldig is, en as geen pressure nie, dan is jy nie geduldig nie. Ware geduld word gemeet, of tree na vore waar jy onder druk is, en waar dinge nie loop soos wat jy graag wil het met loop nie. En dis waar ons, dis waar die benaming ook long fuse vandaan kom, nee. Die ouwe, sy lont is kort of sy lont is lang. En ons allemaal weet hoe lyk een kort lont. Ons allemaal was al ongeduldig, werksaam met ongeduldige mense. Dit is nie lekker om in die teenwoordigheid van sulke mense te wees nie. En juist vir daardie rede moet ons daarna strewe met alles wat in ons is, om meer geduldig te wees. En ons gaan nou kyk hoe dit kan gebeur, hoe jy dit kan regkry in jou lewe. Paar tekste net. Spreuke 15:18 sê, nee, Spreuke skryf baie, Salomo het baie geskryf oor geduld, hy sê, een mens met een opvleendige aardheid
veroorzaak makkelijk oneenigheid. Maar iemand wat niet gauw kwaad wordt nie, laat die ruzie bedaar. Spreuke 16:32 sê, iemand wat geduldig is, is groter als een oorlogsheld. En iemand wat onszelf kan beheers, groter als iemand wat een stad inneem. En ek dink ons allemaal het al, sal saamstem dat daar in ons levens, jy 10-10-1 soos ek al groot foute begaan, omdat jy dood eenvoudig net ongeduldig was, jy kon nie wacht nie, nee. Ons dink aan baie dinge, nee, ongelukke, nee, begaan weens ongeduld, goed gebreek oor ongeduld, wie van julle het al een ding gebreek, waar is die mechanics, nee, een ding afgedraai, omdat jy ongeduldig is, en volgende oomblik staan jy met die helfte van die spanner in jou hand, nee. Padwoede, een klassieke voorbeeld, besluite geneem, wat later tot groot verlies, en tot skade gelei het, en die ouens in die finansiële wereld, sal weet, die ouens wat met aandele bezig is, en so aan Warren Buffett, een van die rijkste ouens ter wereld, het een keer gesê omtrent die aandele mark, hy sê, the stock market is a device for transferring money from the impatient to the patient. Jy allemaal weet hoe werk daar die dinge. Nee, ons raak ongeduldig, en dan forceer ons dinge om te gebeur. Ons wil het ryp druk, en dan wil ons ons eie plannetjies maak, nee, en ons wil nie wacht nie, want om te wacht, is maar baie keer een pijnvolle affaire, en baie keer, dan mis ons uit op die belonings, wat net so eentje verder af in die pad lee, nee, omdat ons nie geduldig is om eind uit te wacht, nee, en dan laat vaar ons goeders te vinnig, en ons gee op ons drome, ons gee op dinge, wat eindelijk vir ons beskore was, omdat ons ongeduldig geraak het, want ons soek kitsresultate, ons soek dit op ons terme en ons soek dit nou. Maar, Paulus sê in Galasiërs 5:16, hy sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring nie. So Paulus herbenadruk weer vir ons die belangrikheid daarvan vir ons, dat as ons wil leef vanuit hierdie geesrealm, vanuit hierdie gawe en hierdie vermoë wat God tot ons beskikking stel, geduld, is die sleutel in die wandel met die Here. Dit beteken dat ek en jy op een dieper plek en vanuit een dieper plek moet leef. Dit beteken dat ons met een ander ingesteldheid deur die lewe moet gaan, nee. En dat ons meer en meer soos God moet worden om te verstaan waar geduld vandaan kom en waarom ons geduldig kan wees, moet ons natuurlijk kyk na God, want die Bybel sê, God is geduldig, hy is baie geduldig, en hoe dankbaar is ek nie vanmôre dat die Bybel vir ons sê dat God geduldig is nie, nee, so ek dink aan baie tye in my lewe waar ek in ongehoorsaamheid geleef het, en waar ek nie wou doen wat die Here graag van my wou gehad het nie, weens vrees of vir welke rede, en as ek terugdink hoe geduldig die Here was en steeds is met my, nee, ten spuite van, al die kere wat ons nie wil beweeg, wanneer die Here sê beweeg, of wanneer ons nie wil doen wat hy sê doen nie, is die Here nog steeds daar, hy is nog steeds geduldig met ons, nee, hy is besonders geduldig, en natuurlijk weet ons dat God se geduld spruit uit die feit dat hy ook goed is, nee, en dat hy goed vir die mens wil wees, as ons bijvoorbeeld net dink aan geduld of langmoedigheid, en ek gaan nou maar die wisselterm gebruik, want geduld is meer relevant vir ons, ons praat nou nie van langmoedigheid noodwendig in ons wereld nie, maar dan weet ons recht, sien ons recht in die Bybel, dat Godse langmoedigheid dikwels saam met die goedertierendheid van God genoem word, nee, goedertierendheid, groot woord vir die goedheid van God, nee, so God is geduldig met ons, omdat hy goed is, en omdat hy goed wil wees vir die mens, hy kan nie anders om goed te wees nie, want God is goed, hy is vol goedertierendheid, nee, soos dink aan Exodus 34, bijvoorbeeld een gedeelte in die Bybel, een van baie, maar hier in die besonder, by geleentheid waar Moses vir die Here gesê het, Here, ek wil u graag sien, ek wil die heerlijkheid sien, en dan sê die Here vir hom, Moses, jy kan my heerlijkheid nie sien, want as jy my heerlijkheid moet sien, sal jy sekerlik sterwe, en ons ken die gedeelte daar in Exodus 34, waar die Here vir hom gesê het, goed, ek sal jou my heerlijkheid wys, maar ek gaan jou opstel in die skeer van 'n rots, en dan gaan ek met my aangezicht weg van jou af, gaan ek in die skeer
van die rots voorbij beweeg, en as ek voorbij beweeg, gaan ek jou bedek met my hand, en dan kan jy my van achteraf sien, dis omtrent so ver as wat het sal gaan vir jou, want anders sal jy sterwe, en dan, baie interessante ding, wanneer God daar voorbij beweeg, roep die Here sy eie naam uit, roep die Here sy wese, wie hy is, uit, en hy maak homself op hierdie wyse aan Moses bekend. Nou, ons weet dat God openbaar homself op verskillende maniere, in die Bybel is daar letterlik tientalle name, seker 40 van die vernaamste, van die groot name van God, soos die Here is my herder, God is almagtig, God is alomteenwoordig, El Shaddai, El Rohi, al hierdie name, maar van al die name, kies God, toe hy sy heerlikheid aan Moses bekend maak, en sê wie hy is, om die volgende vir hom te sê, hy sê, ek is die Here, Here. Met ander woorde, hy sê, ek is die soewereine God, ek is die heerser oor alles. En dan sê die Here, ek is barmhartig, dit beteken full of compassion and merciful. Hy sê, ek is genadig, ek is geduldig, ek is goed, en my goedheid is groot, en ek is getrou. Halleluja! Het jy gehoor wat die Here sê? Van al die name wat hy kon uitroep, hy kon uitroep, ek is die strafgerigte God, ek is 'n ongeduldige God, ek is 'n God wat hoë eise stel, en as jy nie daarby kan kom nie, is ek dadelijk daar met my toren. Hy kon enige van daar die eienskappe uitgeroep het, maar hy kies om homself aan die mens te openbaar as 'n barmhartige, genadige God, en een van hierdie eienskappe is dat hy geduldig is. Joch, so geduldig is die Here, dat hy ons verdra. Hy verdra ons te midde van ons foute, te midde van ons sonde, te midde van die feit dat ons herhaaldelik, dikwels, moetswillig, selfs sondig, teen die Here, ongehoorsaam is aan sy woord. En ja, baie mense dink natuurlik dat die rede waarom die Here so geduldig is, is dat die Here nie omgee vir dit wat ons doen nie. Nee, Prediker het dit ook opgemerk in Prediker 8:11, wanneer hy sê, omdat die oordeel oor 'n verkeerde daad nie gauw voltrek word nie, daarom is die hart van die mensekind in hulle vol om kwaad te doen. Hulle dink omdat die Here geduldig is en nie dadelik straf nie, nee. Ja, baie goeie ouens sê, nee, jong, jy moet nie dit doen, want die baksteen gaan jou tref, of 'n weligstraal gaan jou tref, nee. Maar die baksteen tref nooit en die weligstraal tref nooit, en ons dink wel, omdat dit nie gebeur nie, keer die Here dit goed, maar nee, Paulus kom in Romeine 2 vers 4 en hy sê vir ons, die rede waarom die Here so geduldig is, die rede waarom God so verdraagsaam is, is omdat hy die mens tot redding wil bring. Is dit nie ongelooflik nie? Hy is goed, en vanweë sy goedheid is hy geduldig, en sy geduld is daar vir een rede, en dit is om die mens, die verlore gaande mens, tot redding te bring, en ons wat in Christus is, te wil help om te groei en op te was in volwassenheid, dat ons meer en meer gelykvormig sal word aan die beeld van sy Seun. Romeine 2 vers 4 sê Paulus, in die lewende Bybel, hy sê, verstaan jy dan nie die wonderlike goedheid van God nie? Sien jy nie hoe geduldig hy met jou is en hoe lank hy jou verdra? Hy hou die straf vereers terug, omdat hy jou wil help om die sonde te laat staan en na hom toe te kom. 2 Petrus 3 vers 15 sê, and keep in mind that our Lord's extraordinary patience simply means more opportunity for salvation. Wat 'n voorreg, 'n geduldige God, wat nie met ons handel, na gelang van dit wat ons verdien nie. As daar die eienskap van God nie daar was nie, ach, nou ja, dan was ons nou nie meer hier gewees vandag nie, nee. En die Bybel sê dat die enigste saak waarin die Here ongeduldig is, is om ons genadig te wees en homself oor ons te ontferm. In Jesaja 30 vers 18, sê die woord, en daarom sal die Here met ongeduld daarop wag om julle genadig te wees, en daarom sal hy hom verhef om hom oor julle te ontferm, want die Here is 'n God van die gerig, welgelukzalig almal wat op hom wag. Die Here is ongeduldig, maar hy is nie ongeduldig, omdat ons nie gauw genoeg regkom, en nie opweeg nie, hy is ongeduldig om ons genadig en barmhartig en vir ons goed te wees. Wat 'n wonderlike, genadige God dien ons nie. Ja, natuurlik weet ons dat
daar ook die uurglas wat hierdie geduld van die Here ook eindelijk vir die wêreld sal leegloop, volgens Matteus 24. En daarom sê Paulus ook met ons die rykdom van God se geduld met ons nie verag nie. Hy sê, don't take it for granted, want Jesus sê, net soos die dag van Noag was, so sal het ook by die koms van die Seun van die mens wees. Ja, daar kom 'n dag waar die uurglas van God se geduld sal leegloop vir die wêreld en die genade deur sal sluit, en net soos wat het was in die tyd van Noag, toe mense verbykans 80 jaar toe Noag die ark gebou het, toe hy gewaarskie het en hy gepleit het en geroep het, ja, ook vandag roep die Here. En hy roep en hy pleit dat sondaar mense hulle self sal bekeer, dat hulle sal terugdraai na die Here toe, want daar sal ook 'n dag van afrekening kom, sê Matteus 25. Maar tot dan is die Here lankmoedig en genadig, en doen hy dit sodat ons tot bekering kan kom en dat ons ook kan opgroei meer en meer gelykvormig aan die beeld van Jesus. Nou wonderlik is dit nie dat nie net is die Here lankmoedig om sondaar mense na hom toe te trek nie, maar hy's ook baie geduldig met ons as sy kinders om ons te help om tot volwassenheid te kom. En hoe wonderlik is dit nie, as ons dink aan die beeld van 'n pa en 'n ma, nê? Toe jou kinders klein was, nê? Dink aan hoeveel geduld dit geverg het om daai kindertjies te help om te beweeg van melkies na die potty en van die potty af na kinder toe en tiener, die geduld hoe ons langs hulle met inkom, die toewyding saam met hulle te werk om uiteindelik gebalanseerde volwassenes te word, dit ver geduld. En hoe dikwels dink ek terug aan my eie lewe, hoe ek nie ongeduldig was met my kinders omdat hulle nie gou genoeg gedoen het wat ek wou hê hulle moes doen nie, nê? Nee, baie van ons het daai fout gemaak, nê? Nee, ons het eintlik klein groot mensies gehad, nê? Nee. Doen dit soos pappa dit wil doen en leer vinnig, jy moet nou nie weer dieselfde fout maak nie en jy moet nou nie aanhou om dieselfde foutjie te maak nie, nê? Nee. Maar so is dit nie by die Here nie. So is dit nie by die Here nie. Hy is baie geduldig met ons. Die Here help ons om op hierdie pad van groei en volwasse word ook foute te maak. Hy is geduldig met ons, menigvuldiglik. En ek dink baie keer is ons grootste downfall in ons lewe is ons ongeduld met onsself. Ons is so ongeduldig met onsself, ons is so hard op onsself, want wanneer gaan ek hierdie ding nou regkry? En baie keer gee ons op omrede ons so ongeduldig is met onsself en ons besef nie, maar die Here is op pad met ons. Hy is besig om ons te vat van een vlak van heerlikheid na die volgende vlak van heerlikheid. 1 Johannes 2 vers 12 tot 17 verduidelik vir ons daardie proses waarmee God besig is in ons lewens, waar hy ons vat van kindertjies totdat ons uiteindelik volwasse vaders en moeders kan wees. En hy is geduldig met ons terwyl hy ons help om gelykvormig te word aan die beeld van sy Seun. En nie een van ons staan môreoggend op en ons het al die geduld wat Job gehad het nie. Nee, dis 'n proses van vorming. En soms laat hy dinge toe in ons lewens om te gebeur. Nee, dis die beproewinge, sê Jakobus. Nee, hy sê, ag dit louter vreugde wanneer julle in allerhande beproewinge kom. Nee, en soms wil ons die moeilike goed van die wêreld, wil ons wegkry van ons af so gou as moontlik. Ons wil nie deur hierdie swaar goeders gaan nie. Ons wil nie deur gebrokenheid gaan nie. Soms tref die goeders ons lewens en wanneer dit gebeur, dan moet ons besef dat dit nie noodwendig van God afkom nie, maar dat God in daardie omstandighede die omstandighede kan gebruik en wil gebruik om ons te help om te groei, te verdieper ons geloof en uiteindelik met die geloof lydsaamheid voortbring. Die geloof met geduld voortbring, geduld onder beproewinge. En Jakobus sê, waarom? Sodat ons volmaak en sonder gebrek voor die Here kan wees, sodat ons karakter gevorm kan word en ons soos Jesus Christus in hierdie gebroke wêreld kan wees. Wanneer ons in die hemel kom, sal die beproewinge nie meer daar wees nie, want ons gaan volmaak wees. Ons sal al die geduld hê wat Jesus het, want ons sal wees soos wat hy is, maar vir die aarde, vir die openbaring van die koninkryk van God en vir die wêreld om te weet wie Jesus is, het ons daardie eienskap in ons lewens nodig. En die Bybel sê vir ons, Jakobus sê, die enigste manier waarop hierdie goddelike deeg in ons lewens, of een van die maniere waarop dit na vore kan tree in ons lewens, is deur beproewinge te gaan. En wanneer ons leer om vas te hou aan die Here, vas te hou aan sy woord, geduldig te leer
om ons vertrouwen op die Here te hou in hierdie beproevinge, gebeur daar iets wonderliks in ons levens. Ons leer om geduldig te wees, en na die mate wat ons geduldig is in hierdie beproevinge, meer en meer begin die beeld van Jesus Christus in ons levens na vore te tree. Hoe meer begin ander in ons kyk en hulle sê, maar sjo, hierdie ding wat jy nou deurgaan, jong, joh, dit is maar geweldige ding wat jy deurgaan. Maar ek bespeer iets by jou, ek bespeer een geduld, een rustigheid by jou. En dis wat die Here ons wil bring, nee. Hy wil hê dat hierdie vrugte van die Gees in diens van God en sy koninkryk sal staan, want naarmate ons hierdie geduld openbaar, word ander na Jesus toe getrek en groei ons meer gelijkvormig in die beeld van die Seun. Ons dink aan al die voorbeelde in die Bybel van die geduld van God. En ek gaan nou 'n bietjie dit omdraai en bietjie met jou gesels oor geduld in jou eie konteks, maar as ons net dink aan hoe geduldig die Here met sy volk in die Ou Testament was. Vir 40 jaar geduldig saam met hulle geloop in die woestyn. Maar selfs in daardie tyd wat hulle gerebelleer het teen die Here en nie gereed was om die beloofde land en die beloftes in besit te neem nie, en daardie tyd het die Here hulle nooit gelos nie. Die Bybel sê, die Here het hulle geklee, hy het hulle gevoed, hy het hulle beskerm, en met groot geduld het hulle gehelp om by 'n plek van gereedheid te kom alvorens hulle die beloftes van God in besit kan neem. Jy weet hoe dikwels dink ek in ons eie lewens as ek dink hoe geduldig die Here met ons is. As ek vat vanmôre, toe ons in die bidkamer was, kom dit by my op in 'n oomblik en ek begin dit net bid en ek sê, Here, ek is so dankbaar vanmôre vir hoe ver U ons gebring het. Ek dink outomaties in my eie lewe, hoe ander lank ons sou moet opgee, hoe ander na die uiterlike sou kyk en sou sê, op grond van dit wat ek sien in die vlees, is daar geen hoop vir jou nie, man. Jy gaan nooit daar kom nie, maar die Here het verby dit gekyk, en hy het gekyk na die hart van die mens, en hy het gesien wat mense nie sien nie, hy het nie na die vlees gekyk nie, maar die Here Gees gekyk, en hy het gesien wat jy kan word, en daarom het hy die moed opgegee, en hy het aangehou en aangehou en aangehou. Hoe maklik gee ons nie op mekaar nie. Hoe maklik kyk ons vas in die uiterlike, en ons sien nie die sonde raak, en ons sien nie, dit diskwalifiseer, maar die Here diskwalifiseer nooit nie, want God het die skrip vir jou lewe geskryf. Hy sê in Jeremia, ek weet wat gedagtes ek wil gaan jou koester. Daarom wil ek jou bemoedig vanmôre, moet nie vaskyk in waar jy is nie. Jy sukkel dalk vanmôre met goed. Jy battle nog met sonde. Jy is nie waar jy wil wees nie, maar vanmôre sê die Here, ek sien waar jy kan wees. Wees geduldig met die proses. Wees geduldig met die vorming van dit wat ek in jou lewe wil doen. Jy gaan daar kom, maar jy moet my toelaat om God in jou lewe te wees. Soos dink aan Petrus. Nou ek dink meeste pastore sou Petrus, toe hy, as jy een van my lidmate se ore afkap, is die kans goed, dat ek nie so geduldig met jou gaan wees, soos wat Jesus was nie, nee. Sommige net tong in die kies, jylle kan bietjie lach, kom kerk. Ek traai hard die boe. Maar ek weet, partykeer is dit glad nie snaaks nie, maar lach in elk geval, voel ek ook beter. Ek weet, Petrus kap hy sy oor af, man. En dit was nie sommer net enige ou nie, dit was hoop, een van die hoipelois van die tempel gewees. So ou sal onder sensuur geplaas word in die dag waarin ons leef. Petrus het vir Jesus gesê, Here, nee, ek het U baie lief en ek sal saam met U, ek sal enige iets vir U doen. En toe die money push comes to shove, toe verloon hy die Here. 3 keer verloon. Toe Jesus opstaan uit die graf uit, en hy kry hom daar langs die see van Tiberias, toe was alles vergete gewees. En Petrus het uiteindelik, wil onthou daar die bekende uitspraak van Jesus, sê Petrus, op jou, klein rots, sal ek my kerk bou. Jesus het gesien wat in Petrus is. Ons sien het nie raak in mekaar nie. Ons is ongeduldig met mekaar, maar Jesus het gesien wat in Petrus was. En hy was geduldig gewees. Jy sit dalk vanmôre, jy sit met 'n kind in jou huis. Dinge wil net nie regkom nie. Alles wat jy sien, spreek van die teendeel. Ek wil vanmôre vir jou sê, wees geduldig. Hou aan bid. Die skrip wat die Here vir daai kind se lewe geskryf het, is mooi.
En God is getrou om die goede werk wat hy begin het te volëindig. Jy mag nie opgee nie, pa en ma, don't stop praying, you be patient. Jy het nog nie jou deurbraak gekry nie, die Here sê wees geduldig, soos wat ek geduldig is. Ek sal uiteindelik vir jou daardie deurbraak ook gee. Dis baie voorbeeld in die Bybel, nê? Wanneer ons geduldig is, is ons die meeste soos God. Die wêreld kyk na geduld 'n bietjie anderster, nê? Die wêreld sien geduld baie keer as swakheid, nê? In hierdie wêreld is mense liefdeloos en ongeduldig en dikwels word geduld gesien as swakheid, nê? Iemand ry voor jou in en jy val geduldig agter die ou in wat voor jou ingery het, soos alle goeie apostolies mos maar maak. En so aan. Ek sien daar's 'n paar wat vreeslik vroom en skikkelik antwoord. Dit is wonderlik om dit te sien. Nee, en maar die ou wat dit gesien het aan die kant van die pad dink nee, ag man, jy's net bang man. Jy's bang vir konflik of jy's swak. Jy kan nie hierdie persoon op sy plek sit nie, nee. Maar dis presies wat Jesus ons kom leer het. Jesus het in die teenoorgestelde gees kom optree. Dit's die demonstrasie van die koninkryk van God. En dit lyk vir die wêreld na swakheid, nê? Nee. Maar die teendeel is eintlik waar. Die feit dat jy in die teenoorgestelde gees optree, luister hier vanmôre, spreek juis van innerlike krag. Dit spreek van die feit dat die gees van die Here in jou werk. Jy weet, baie keer is ons vreeslik ongeduldig omdat ons nie altyd baie sensitief deur die lewe gaan nie. Ek het dit agtergekom in my eie lewe. Ek so op 'n mission van wat ek nou moet doen. En jy moet nou kom interfereer hiersonie, want dan gaan jy nou my dinge wat ek moet doen gaan nou gefrustreer word, nê. Nee. Maar ons is so onsensitief baie keer, want ons onderskei nie waarmee die Here besig is nie, nê. Nee. Daai ou wat voor jou ingejaag het, hy kan ook 'n krisis in sy lewe hê. En hier kom jy en jy reageer, jy retaliate. Soos wat die Engels dit sê, nê. Nee. Ons moet leer om met 'n sensitiwiteit te leef teenoor ander mense en omstandighede, nê. Nee. Baie keer die Engels sê het 'n mooi manier om te sê, read the room, nê. Nee. As jy in 'n vertrek inkom, moenie net op jou eie met jou eie agenda begin nie, but read the room en vra die Here, Here, waarmee is U besig? En dit help ons om hierdie gevoel van onverdraagsaamheid ook te temper in ons lewens, nê. Nee. Ek wil vanmôre vir iemand sê in hierdie plek, luister hier vanmôre, as ons dink aan die lewe van Jesus. Jesus het in dieselfde krag van dit wat ek nou net aan jou voorgehou het, Jesus het dit gedemonstreer toe hy verdraagsaam toegelaat het dat mense hom beledig en homself vervolg. Ons almal van ons wat hier sit vanmôre was al die teiken van belediging gewees, nê. Nee. Maar Jesus het nie dadelik op wraak aangedring nie. Maar hy het die koninkryk gedemonstreer. Hy het geduldig gebly en waarom het hy geduldig gebly? Omrede. Hy geweet het dat deur geduldig te wees, hy mense die geleentheid sou gee om te sien wie God is. Om te sien wie die hart van God is. Want jy sien geduld is liefde. 1 Korintiërs sê dat geduld is een van die eienskappe van liefde, nê. Nee. Ons dink aan 'n geval in 2 Samuel 16, nê. Nee. Dink by dink wat aan Dawid gebeur het. Dawid in 2 Samuel 16, 'n man met die naam van Simei, ek weet nie heeltemal hoe ou dit uitspreek nie, Simei. Hy het Dawid se manskappe gevloek en hy het hulle met klippe gegooi. Ken julle daai storie in die Bybel? En Dawid het dit binne sy vermoë gehad om Simei uit te sorteer. Want ek meen hierdie ou kom en hy vloek die koning van Israel en hy gooi vir hom 'n klip en die manskappe kom en hulle sê Dawid, kan ons hierdie ou uitsort? En Dawid sê nee, los hom. Los hom. Ek gaan geduldig wees met hom. Ek gaan geduldig wees, ek gaan lydsaamheid aan hom betoon, want ek weet dat my God hom sal vergelde op sy eie tyd en op sy eie wyse. Jy weet, baie keer wil ons God speel, nê. Nee. Ek gaan vir jou wys waar Dawid die wortels begrawe het.
ek gaan vir jou wees, jy gaan nie so met my maak nie. En ek is ongeduldig en ek wil wraak neem. Maar David sê, los om, die Heere sal my verdedig en hy sal vergelde dit vir die vloek wat my vandag getref het. En weet jy wat, 3 jaar later, 1 Konings 2 vers 39 tot 46, het Simei gekry wat hom toekom. Op die een of ander wonderbaarlike, bonatuurlike manier het die Heere gewerk in Simei se lewe. En David is vergeld vir die vloek en vir die klippe gooi. En ek wil vanoggend vir jou sê wat ingekom het. Ek weet nie wat in jou lewe aangaan, ek weet nie wat jou konteks is vanmôre nie. Maar moenie reg in eie hande neem wanneer jy met klippe gegooi word. En wanneer jy gevloek word nie. Moenie dit doen nie. Gee dit vir die Here. Broers en susters, die Here kan dinge baie beter uitsorteer as wat ek en jy kan. En dikwels sorteer die Here dit nie uit soos ons wil nie, nee, ons wil wraak neem, nee. En ons wag dat die Here die vuur uit die hemel stuur om daai ou te verteer of dat een of ander tragedie hom tref. Ek het al in my lewe gesien dat baie keer wanneer ek dit vir die Here gee, dan seën die Here daai persoon meer. Want jy sien die Here wil deur sy goedheid wil hy mense na hom toe trek. God is regverdig, en as ons dit vir die Here gee, dan sal die Here dit uitsorteer. Moenie jy reg in jou hande neem nie. Mense jou vloek, mense klippe gooi na jou toe, mense jou beskuldig van goed nie. Jy weet, daar is grense van geduld. As ons dink aan Jesus, toe hy uitgeskel was, het hy nie terug geretaliate nie. Hy het dit gevat. Maar dieselfde Jesus het toe dieselfde fariseërs wat dit met hom gedoen het, toe hulle die tempel een plek van handel drijf wou gemaakt het hy onverdraagsaam toe naar hulle opgetree, hy het die zweep gevleg en hy het hulle uit die tempel uitgejaag. Daar is grense van geduld, want hou geduld staan altijd in dienst van die koninkryk van God, staan in dienst van God. Dus kan nie geduldig wees in een wereld waar die vijand dier ongerechtigheid wil oorneem nie, daar kan ons as kinders van die Here nie geduldig wees nie, daar moet ons met die onverdraagsaamheid optree, so dat die hemel na die aarde kan kom, ons kan nie stil bly daar nie, en ek is so dankbaar om te sien dat in die dag waar ons leef, vooral nou in die laaste tyd waar die regering en waar politici tot verantwoording geroep word, vir die dinge wat hulle doen, die time to rise movement, waar die kerk opstaan en sê, no more, ons kan nie geduldig wees en net laat die water oor die akker loop nie, nee, dis nie wat Jesus gewys, en die Paulus en Silas, toe die waarsêende gees probeer het om die boodskap, wat hy gebring het, af te water en dit te vervlou, en mense op 'n verkeerde pad te vat, het hy met 'n onverdraagsaamheid opgetree teen die gees, en hy het die gees aangespreek, en die gees uitgedryf, maar oomblikke later, was hulle bly om te ly vir die Here, toe Paulus en Silas vir hy eindste onverdraagsaamheid in die tronk gegooi was. Toe het hulle die leiding verdier en hulle die verdrukking het hulle aanvaar as van die Here af. Maar daar is grense waar binnen geduld ook moet plaasvind in ons lewens. Ons kan nie net die water oor die akker laat loop nie. As omstandighede in jou lewe, in jou huis, in jou familie, in jou kinders, of waar ook al jy is by jou werksplek, geduld sê nie, ek aanvaar die goed wat verkeerd is nie. Daar is 'n tyd ook om onverdraagsaam op te tree. Maar daar is ook 'n tyd om geduldig te wees. En dis waarvoor ons die gees van die Here nodig het. Ek maak klaar. Geduld as vrug van die gees is so noodsaaklik en miskien kan ek net afsluit met hierdie een gedagte. Die uitdaging vir my en hierdie reeks is om uit al die dinge wat ek ontdek net 'n paar dinge te kan deurgee dat jy die hart in die kern daarvan kry. Die Bybel sê vir ons dat ons as uitverkorenes van God onsself met geduld moet beklee. So daar's 'n geestelike klerekas, baadjie van geduld wat jy moet aantrek elke oggend voordat jy die huis uitgaan. Dis 'n mindset, dis 'n ingesteldheid om te sê, I choose to be patient today. En ek doen dit sodat mense deur my geduld na die Here toe getrek sal word, want my geduld, die geduld wat God gee staan in diens van sy koninkryk. Paulus sê in Kolossense 3:12, hy sê, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, met goedertierendheid, met nederigheid, met sagmoedigheid en met lankmoedigheid. En die woord wat hy daar gebruik om te beklee beteken letterlik to sink into, to put on, to clothe oneself
in the sense of sinking into a garment. Met andere woorden, dis iets wat moet plaasvind in die gees van jou gemoed. Dis 'n keuse wat jy moet maak wanneer jy geconfronteerd word met jou eie ongeduld om te sê, Here, ek verlang dat u gees nou in hierdie oomblik in my lewe moet begin werk. Net soos wat profesie geactiveer word, wanneer ons begin praat, the Spirit of God is voice activated, net so is geduld geactiveer die oomblik wanneer ek myself beklee en die gees van my gemoed, dis 'n keuse wat ek maak, is 'n besluit wat ek moet neem om te sê, ek pause, ek tree terug en ek sê, Here, ek het u gees nodig om nou u geduld in my te werk, want as ek dit nie doen nie, broers en susters, gaan die wêreld nooit Jesus in ons lewens sien nie. As ek uit al die deugde van die gees een kan vat, een kan kies, wat ek dink, wat die meeste kan doen vir die koninkryk van God of kan afbreek doen, dan is dit geduld. Is niks leliker as 'n Christen wat ongeduldig is nie. Daai gevoel van wat ongeduld teenoor ander mense projekteer, van jy is nie goed genoeg nie, jy doen dit nie vinnig genoeg nie, nê. Ons belaai mense eintlik met skuld en ontoereikendheid. Ek voel ek is nie goed genoeg as ek in so 'n persoon se teenwoordigheid is, en dit is altyd ongeduldig. Ek doen dit nie reg nie, ek doen dit nie goed nie. Dis nie die hart van Jesus nie. Nee, dis iets waarmee ek myself moet beklee, dis 'n koninkryksperspektief. Ja, as dienaars van God word ons beveel om geduldig te wees, 2 Korintiërs 6 vers 3. Ek lees sensitief daartoe dat my gedrag teenoor ander mense die van verdraagsaamheid en liefde en geduld moet wees, en dan in die laaste plek, geduld is nodig teenoor almal, maar veral teenoor die onordelikes, die kleinmoediges en die swakkes. Jy weet, ons het nie almal, as jy garage toe gaan, motorhawe toe, dan sien jy daar 'n klomp karre wat daar staan, en nie almal van hulle het 1100 engines in nie, nê. Party van hulle 2 liters, party van hulle is V6's, party van hulle het geweldige wringkrag, nê. Maar net soos dit met ons as mens, en ons vergeet dit baie keer. En baie keer is dit so, nê, as al die 2 liters op die baan ry, dan word die 1100 net nie in die pad kom nie. Want dan toet ons vir daai 1100, nê. En hy moet uit die pad uitkom, want hy maak nou, hy maak ons pogings, hy gaan maak dat ons pogings onsuksesvol gaan wees, en ons gaan nie kan bereik wat ons wil bereik nie. En daar in die wêreld is dit dalk so, nê. Die 1100 word een kant toe gegooi, nê. As jy nie kan opweeg en jy kan nie meet nie, en jy kan nie produseer soos wat die groter motors kan nie, nê. Dan word jy een kant toe gegooi. Maar Jesus sê so moet dit in die koninkryk nie wees nie. Jesus sê want in my koninkryk het ek juis ruimte gemaak vir die wat swak is. Ek het juis ruimte gemaak vir die wat nie soveel gawes het nie. Hoe tree ons op teenoor ander mense wanneer ons agterkom maar hulle kan nie doen wat ons van hulle verwag nie, en partykeer is ons verwagting teenoor hulle so hoog dat ons self nie daar kan bykom nie. En ons is ongeduldig met mekaar. Ons is ongeduldig want ons wil resultate sien, maar die woord van die Here sê nee, sorg dat niemand 'n ander kwaad vir geld nie, maar jaag altyd na wat goed is teenoor mekaar, sowel as teenoor ander, nê. Geduld is nodig. Ja, veral teenoor die wat swak is. Die van ons wat meer met meer suurlikheid bekroon is, wat meer vermoëns het, die woord van die Here sê, die verpligting rus op ons om die wat swak is en die wat nie so baie het nie, toe te maak en hulle op te tel, sodat elkeen van ons ook 'n plek in die samelewing sal hê. Dat ons almal ook kan voel, ons is besig om iewers heen te beweeg, ons vorder en ons word gewaardeer. Geduld is so belangrik. Ja, geduld in ons huwelike, ek dink dit spreek vanself, nê. Dat ons geduldig met mekaar moet omgaan. Ja, ons huweliksmaats, ons irriteer mekaar partykeer, ons doen dinge nie soos wat die ander persoon dit graag wil hê nie. Maar dit is juist dan wanneer geduld nodig is. Geduld vir mekaar se swakhede, geduld vir mekaar se tekortkom. En weet jy wat, broers en susters, een ding wat ek agtergekom het, nou ouer word en nou 'n bietjie langer getroud is, nou kan ek nou 'n bietjie met meer gesag hebbend oor dit praat, is dat ons getroude paartjies moet besef dat ons groei nie geestelik en emosioneel teen dieselfde tempo nie.
En als een mens dit nie, as een mens dit nie verstaan nie, en dit nie in acht neem nie, kan jy baie makkelijk op een plek kom waar jy verwag, maar die ander persoon moet automatisch daar wees, want ek is dan nou daar en ons is dan nou getrouwd, ons is dan nou een. Maar ons het allemaal ander behoeftes in die huwelik, is dit nie so nie, nee. Ons allemaal groei teen verskillende tempos, en daarom is dit so belangrijk dat ons met soveel geduld en verdraagsaamheid met mekaar moet omgaan in die huwelik. Wanneer jou maat zwak is, en jy is sterk, nie druk te sit op jou maat wat zwak is, want jy moet ook nou sterk wees, want jy is nou bezig om my terug te hou hier nie. Maar dit die wat sterk is, die wat zwak is, moet dra, want daar gaan een dag kom wat jy ook weer zwak gaan wees. En dan gaan jy wel hê dat jou man wat, of jou vrou wat sterk is, gaan jou moet help. En verdraagsaamheid is so belangrijk. Dus mekaar in die huwelik mooi met hanteer, mooi praat, mekaar uitluister, nie altyd in die rede val, omdat jy dink dat wat die persoon sê nou nie reg is nie, of jy dit beter kon verwoord, of dit nou nie heeltemal is hoe dit is nie, maar dat ons geduldig moet wees, en mekaar in geduld en verdraagsaamheid moet toelaat, om te wees wie daar die persoon is. Want die realiteit is, God is op pad met jou huweliksmaat. God is walking with your wife or husband in his own time and at his own pace. Ons moet geduld hê met mekaar. Nou ja, broers en susters, ek voel vanoggend dat daar soveel meer was wat ek sou kon gesê het, en daar is altyd meer om te sê. Maar ek dink, as ek dit kan saamvat in hierdie een gedagte, dan besef ek dat wanneer ons geduldig is, is ons soos Jezus. Mag jy ons nooit vergeet, dat hierdie groot geduldige God, ons geduld spruit, uit die feit dat God geduldig is. O, dank ek die Here daarvoor. Dank ek dat hy geduldig is met ons. Kom ons hê ook hy geduld met mekaar. Jy is nog nie waar jy kan wees nie, maar God is nie klaar met jou nie, en wees geduldig met jouself. Kom ons sluit gou die oë net so vir 'n oomblik en bid ons saam. Here, baie baie dankie, dat U nooit opgee met ons nie, Here. En Here, partykeer gee ons op met onsself, want ons sê, ja, ek moes al soveel verder gewees het, of ek moes al soveel beter gedoen het. Of ons vorder een keer, dan val ons en ons struikel, en Here, dan kom jy vyand en hy ontmoedig ons en hy sê, weet jy wat, jy gaan het nooit maak nie, jy is nie goed genoeg nie, en wanneer jy in die woordigheid van ander kom, dan voel jy ook sommer so, maar Here, dankie dat hierdie nie jy is wat praat nie, dankie dat jy nooit opgee nie, dankie dat jy aanhou geduldig is met ons. Here, dankie dat ons kan weet dat terwyl jy geduldig is, word ons verander, en dat jy goed is, en dat jy met ongeduld, sê die woord, gereed staan, om ons te help, sodat ons kan groei, en kan verander. En ja, Here, partykeer los jy ons, dat ons maar foute maak, en ons koppe stamp, soos die verlore seun. Jy kon hom seker gehok het, en gesê het, jy gaan nêrens heen nie, maar jy het hom gelos, want jy het geweet dat sekere lesse leer ons alleenlik as ons self daai goed deurgaan. Maar Here, selfs na alles wat hy deurgegaan het, toe hy terugkom, toe staan u op die stoep, met groot geduld, en u sê, kom terug, kom ons probeer weer. So Here, my gebed is dat elkeen wat hier ingekom het vandag, sal uitgaan bemoedig in die wete, ons dien een geweldige, genadige en een langmoedige God. En Here, my help ons dat ons hierdie selfde geduld as vrug van die Gees sal gaan leef in hierdie wêreld buite, dat mense kan sien, ons is anders. Hierdie ou is anderster. Hierdie mense is nie soos die wêreld nie. Hulle is anders, en ek wil hê wat hulle het. En Here, wanneer hulle dan ondersoek instel, mag Jesus in sy volheid en voor na vore tree. En ons dankie daarvoor. Vader, die woord, bediening van die woord voel altyd ontoereikend. Maar ek weet, jy sal die woord gebruik, jy sal het seën, jy sal
dit nooit leeg laat terugkeer nie, seën elke een van ons in hierdie week, waar ons uit mekaar uitgaan. Dit is ons gebed, in Jesus' naam alleen. Amen.